Vrienden, kom ons raak sommer so rustig aan die begin van die diens, as jou dag op een manier so bietjie einde se kant toe staan, hopelik. En raak sommer op een manier so bietjie van die dagse bagasie ontsla. Maak jou oë toe. Sê sommer vir die Here dankie vir die dag. Dalk het daar iets gebeur. Iets positiefs, iets negatiefs. Dalk is daar die laaste 2-3 dae wat jy besig is met die reeks en die Here besig is om met jou te werk. Dalk word jy aangespreek. Deur het daar iets gebeur. Kon jy die tree gee ten opsigte van vrygewigheid? Of kon jy op 'n gasvrye manier iemand innooi? Of mense bemoedig? Of mense omgee? Dalk het jy vandag nederigheid geopenbaar. Barnabas was 'n goeie man, vol van die Heilige Gees, met 'n vaste geloof. Hemelse Vader, ons wil sommer die kers ook vanaand aansteek, simbolies, 'n aksie sien, die vlam sien, en daardeur wil ons vra, Here, dat U vir ons die genade sal gee. Here, dat die vlam van die Gees, Here, soos wat ons hier beleef, U deur Barnabas geskyn en gewerk het, dat U Gees, Here, ook deur my, ook deur ons, sal werk, 'n vaste geloof sal skep, dat ons 'n goeie man, 'n goeie vrou sal wees, sodat ons vrygewig, gasvry, bemoedigend, omgee, nederig sal wees. Here, kom skyn vanaand weer in ons, as ons nadink oor gemeenskap, en ons gemeenskap met mekaar, ons gemeenskap met U, ons gemeenskap as gemeente van La Rochelle. Seën ons saam wees. En dan is dit 'n voorreg om U te groet met die genade van ons Here Jesus Christus. Mag sy genade en sy vrede van God die Vader en die Here Jesus Christus en mag die Gees dit 'n werklikheid maak ook in jou lewe vanaand. Amen. Goeienaand vriende, ek sal nou graag in aansluiting by die tema wou gehad het, dat ons moet opstaan en mekaar 'n broederlike kus gee. Julle sal net nou sien hoekom. Ons kan dit mos nou doen, want ons het maskers op. Ek soen my vrou partymaal so met 'n masker aan. Rocco, dis nie lekker nie. So kom ons los maar daai ene. Kom ons staan op. En kyk rond, en waai sommer net so vir iemand, moet nou nie gaan iemand vat of wat ook al nie, maar groet hom net iemand, staan op, maak een effort, moet nie sit en oor jou skouer kykie, loer vir mekaar. Dit is wat die gemeenskap van die gelowiges doen en moet doen, ons moet mekaar groet. Hoop julle is lekker gegroet deur ons span by die deure wat vir julle moet lekker veilig laat maak het en gesorg het dat jy gemaklik is en weet wat jy moet doen en dat jy ingekom het. Vriende, baie welkom. Ek hoop dit is vir julle goed om hier te wees. Ek hoop u Jean, ek dis deel van die preek. Verstaan? Ek en Willem en Anna, ons vertrou in die Gees. Kyk, Willem het al gisteraand hier geëindig, verstaan? Die ding is so swaar. Kom ons kyk, dis dalk simbolies. Kom ons kyk wat gebeur na Sondag toe.
Dalk gaan hierdie ruïnes. Ek is nou ernstig. Dalk gaan hierdie ruïnes na Sondag toe 'n bietjie uitgesort word. Want dalk is dit simbolies van ons kerk. Dalk is dit dalk die een pilaar vanaand wat nog hier om lê in jou geloofsgewoonte. Of as ons 'n bietjie wyeer gaan kyk na die geloofsgemeenskap, die gemeenskap van gelowiges. Dis die pilaar wat ek vandag nogal aan gedink het op 'n kol in my boodskap. So ek gaan daarby uitkom, Jean. Dankie daarvoor. Stuur maar vir Rocco om my te kom besoek. Ek sit ook al met 'n wat noem 'n ou hierdie tussenripspier wat nie wil lekker regkom nie. Maar ons glo ons sal oorleef. Vriende, ja, ek hoop Pinkster is vir u goed. Ek hoop Pinkster is vir u persoonlik ook. Ek dink vanoggend het sommer toe ook 'n entjie gaan draf in die goed sommer deur 'n ou se kop gaan. Is my gebed net, Here, moenie dat dit net weer iets wees wat nou dalk goed op die oor val nie of wat ons laat lekker voel nie. Here, dat dit iets wees, al is dit een dingetjie van die baie goed wat ons probeer sê, daar een dingetjie is wat jou op 'n persoonlike manier aanspreek. En laat jy die gees van die Here sal toelaat om regtig jou te transformeer en te verander. En Here, mag dit wees dat u ons gemeente dan daardie transformeer, want dit is wat eintlik waaroor die boodskap gaan. 'N Paar aankondigings oor miskien heel eerste oor Badisa, vriende, het navraag gedoen by Andriessa hulle by ons gemeente vir tweedehandse klere, kom ons sê dan om 'n goeie tweedehandse klere, wat julle tot en met volgende Vrydag 28 Mei asseblief by die kerkkantoor kan kom afgee hier, dan sal dit hiervanaf verwyder word, of geneem word, kom haal word eintlik dan. Vriende, ons het gepraat oor vrygewigheid Sondag, en ons het gesê, daar is goed wat in die kas hang, ek wil nou self daar gaan aanklim, en bring dit gaan jou nie warm hou nie, jy het genoeg goeders, te veel dalk, daar is mense wat dit gaan nodig, jy bring dit vir ons asseblief, Badisa, organisasie van ons NG Kerk, Willem as ek reg is, verstaan, en dis wat die vroeë gemeentes gedoen het, hulle het dit na die apostels toe gebring, daar was struktuur, en is op 'n verantwoordelike manier, is dit weer versprei, skitterend, dis wat ons moet doen, so bring asseblief vriende, kom los het by die kantoor, dit sal versorg word. Ek volg nou al Pinkster, die van u online, baie welkom, ek dink ons vergeet in die aande om vir julle te sê, ons is nie jaloers op julle nie, ons het koffie hierso en ons het mekaar, is baie lekker hierso, julle gaan nou in die diens nou nog hoor ook, dit gaan eintlik oor vanaandse saamwees hier ook, onder andere, maar ons is lief vir julle en ons is bly julle is daar vriende, as julle so saam met ons inskakel. Dan die 23ste is Pinksterfees, komende Sondag, ons wil jou uitnooi daarna toe ook, wat ons die hele reeks soort van wil by mekaar vat afsluit met 'n nagmaalsgeleentheid. As jy aanlyn gaan wees, berei toch net die nagmaalstekens dan voor, wees voorbereid daarop. Vir die rest van u wat hierna toe kom, kom en beleef dan Pinksterfees saam met ons. Dan die laaste vriende gaan oor ons sopgeleentheid van môre, dit kom nou lekker nader, ek sien dit gaan môre lekker reën, so dis ideale sop weer, Glenda, ek hoop jy het jou bestellingkie ingesit, Marita sê, daar is nog plek tot vanaand 12 uur toe, dan sluit ons vir Google Forms en ons maak die lyste toe, ons staan al op 'n mooi getalliekie, as jy nou nog in jou naam opgesit het, asseblief, doen dit vanaand die lyste by die deure, en dan dat ons nou nog sop gaan nodig hee. So as jy een butternut sop of een groente sopie kan maak, hoe lekker lag Willem, is een lekker probleem om te hee, ons hoe de mode merrier. Gisteravond het ek gesê, ons het genoeg, vandag kort ons nou wees. So asseblief, praat met Marita na die tyd, julle weet ons hoe sy lyk, en sy sal hier rond wees, of kontak aan môre en sê, jy sal een pot sop vir ons maak, asseblief. Butternut groente, 20 rand, lekker bekertjie sop, lekker bannetjie wat jy kan saamvat huis toe, van 5 uur tot kwart voor 7, as jy jou sop wil kom haal en dan huis toe wil gaan, as jy hier wil sommer jou sop na die diens kry en huis toe gaan, gaan ons dit vir jou na die tyd kan gee, of jy kan na die tyd sommer hier sit, ons sal een microgolf hê wat jy gou jou sopie kan warm maak, of ons sal een plan maak, dan kan ons daar ook sommer so'n bietjie lekker saam kuier, môre aand daarom so vir oulaas hier in die week. Ek dink dis al wat ek gesê het, moet sê Marita, daar is sy.
Vrienden, kom ons sing lekker saam. Vanavond gaan oor die gemeenskap van die gelowiges. En ek wil hê jy moet jou daarop begin instel. Watse momente beleef jy, ervaar jy hier? En wat is dit wat ons as gemeenskap van gelowiges bewus moet van raak? So, een deel daarvan, ons gaan dit net ook weer hoor, denk ek, is om saam met mekaar die Here se naam te loof en te prijs. Ido, het vir ons drie liedere. Ido, is my dankie vir julle voorbereiding en hier wees elke aand. Ons sing lekker saam, dankie. Dankie vrienden, kom ons staan. Is allemaal liefde saam, vergader in sy naam, verheerlik hom. Door die dood was hy getrouw, daardier is ons nou sy eiendom. Laat ons maak soos sy ons sê, mekaar sits liefde hê, en hom bou alles mee. Loof om Christus die. Kom ons loof om Christus die Heer. Halleluja. Kan nie sonder U nie. Halleluja. Ek sal nie sonder U nie. Halleluja. Daar is geen Vrede ons door die vrede.
onze vriend getrouwen. Als hij wat ons noorden wil, Jezus voor met al ons zwakken. Hij wil delen aan ons leven. Denk dat U hier teenwoordig is. Here, dit beteken dat ons met U gemeenskap het, fellowship het met U. Here, dankie dat ons iets daarvan kan beleef vanaand. Eindelijk elke keer als ons so as geloofsgemeenskap by mekaar is, want U geef ons daar die versekering, daar die belofte, Here, dat U woon ook in die gemeenskap van die gelowiges. Dit wat ons hier beleef en ervaar vanavond is eindelijk een stuk getuienis van wie U is. En dankie, Here, dat U ons daarin inlaat om met U in gemeenskap te kan wees, om aan U te kan behoort, maar ook dan so aan mekaar, dat ons kan opstaan en mekaar in die oog kan kyk, al is dit agter 'n skerm, en dat ons kan weet daar op die skerms by die huise, is mense, al is dit gelivestream, nou daar is 'n koneksie, daar is 'n verbintenis, 'n behoort aan, 'n gemeenskap ook met mekaar. Here, wil U kom in vanaand ook, in alle nederigheid vra ek dit, Here, dat U die prediker sal wees, dat U deur die prediker sal praat, bloot as 'n spreekbuis, Here, en dat ons, ja, eerstens met U gemeenskap en met mekaar sal beleef en ervaar hier. Dat ons anders dan vanaand hier sal uitgaan, anders na 'n ander kanaal by die TV, by die huis sal oorskakel, as wat ek daar begin het.
Seën ons saam wees. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Vrienden, ons thema vanavond gaan oor Barnabas, die beskermer. Barnabas, wat is beskermende funksie, wil ek amper sê, in die kerk, vroeë kerk toepas, doen, en dit ten opsigte van die gemeenskap van gelowiges, dit wat die Gees van God skep. Ek wil vir julle 'n videoklip wys, en dan wil ek vir jou vra, wat gebeur met jou, Mornay, Ari, as jy hier, Christy, ek sien julle so, waar is Marita, hy, het sal nogal iets aan jou ook doen, denk ek. Ek glo aan allemaal gaan het iets doen. Eduard, as hy, gooi hem Anisha. Comes to you, Sven de Westhuizen, little knock forward, but that's it. South Africa have won the World Cup. There it is. François Pienaar and Nelson Mandela is cheering along with the whole of the stadium. A sea of flags. Wonderful moment for the whole of South Africa. We hardly believed it could happen for them, but it has. And now the celebrations, I'm sure, will go on for at least a week. There's not the only come no. We shall see. Raak net beter. 2007 weer het weer. Nog bij al die is nog. Oh, is prachtig. Bounces towards the fence. Boatman still going. Chosen Carvin. Chosen Carvin. South Africa. The World Cup is theirs. Sia Khaleesi. And South Africa are rugby World Cup kings in Japan. Boys. I'm so proud of you, Sia. Thank you for bringing that cup home to us, my boy. I love you. I love you, boys. I love you. Absolutely. The vibe here is amazing. It is absolutely amazing. It's extremely awesome. All Africans, all South Africans in one room. We won. We were actually celebrating 15 minutes before the game because we came here with a winning mentality. We knew we were going to go for gold. And we went for gold and gold is ours. Toe Cheslin Kolbe daai drie druk, toe suk onder in die gang, daar bo teen die muur. Dis wat het aan my doen. Wat het hierdie goed sommer nou in jou weer wakker gemaak? Miskien die vraag, Kobus, waar was jy op daai dag gewees? Saam met wie het jy dit gekyk? Het jy dit alleen gekyk? Wat het jy gedoen daarna? Wat was die effect, die invloed, wat hierdie gebeure drie keer in ons land al gehad het? Dit het een gees geskep van een behoort aan. Dit het ons as gemeenskap op een manier saamgebind. Ek denk daar het soort van, die Engelse woord is een fellowship karakter ontstaan op daai oomblik tussen mense. Wat is fellowship? It's a friendly association, dis 'n vriendelike assosiasie. Dis hoe kom ek nou hierdie manne hier op die einde ook ingesit het, verstaan? A vriendelike assosiasie with people who share one interest. Die one interest wat daar was, was die World Cup gewees.
Die slim ouwens praat oor gemeenskap, oor fellowship. Hulle sê dit gaan oor twee goed. Dan moet een gedeelde taal wees, sê hulle, of een gedeelde focus, een gedeelde doel, en dan moet een saam wees, wees. Dit is gemeenskap, dit is fellowship. François Pienaar en Nelson Mandela are cheering with the whole of the stadium. This fellowship, this gemeenskap, allemaal saam. The celebrations will go on and last for a week, at least a week, sê die een ou. South Africa are Rugby World Cup Kings, daarna Cheslin Kolbe, die drie gedrukte, die man is op die ouwe einde wat sê, Kolbe, Kolisi, we love you, we love you, yes, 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 yes. A winning mentality, die vrou wat praat van een vibe. Diverse gemeenskap in ons land, wat by mekaar kom, en op die ouwe einde van die dag wil ek amper sê, gemeenskap beleef. Die hartseer daarvan, denk ek, is dat met al die mooi wat teruggekom het na 2019 in coalitie en alles wat gepraat en gesê is, en die, wat is hy, Prins Harry en al die ouwens wat gesê het, hoe nodig ons lande dit het, en het een bijdrage gelever. Maar dit het ook alweer week of drie daarna, het dit ook alweer gegaan, het die gemeenskap, die fellowship al weggeraak, wil ek sê. Die teenkant of die teenpool van dit wat ons daar gesien en beleef en ervaar het, sou wees om amper die wedstrijd alleen te gekyk het en alleen te gewees het. Dis die teenkant van gemeenskap, van fellowship. Wie van julle hou daarvan om alleen te wees? Alk is jy 'n bietjie van 'n introvert en ek hou nie so baie van mense rondom my nie en ek hou 'n bietjie van me time ensovoorts. Maar tot op 'n punt, want sien vriende, die mens is gemaakt, ons is nie gemaakt en aan mekaar gesit om totaal in alleenheid te functioneer nie. In 2018, November 2018, Rich Alati, hy is 'n beroepswedder, 'n pokerspeler in Amerika, en hy gaan met een of ander wetmaatskappy, wat noem ou hierdie lotogoeders of dobbelplekke, in een wetenskap in, en sê, hoor jy, ek sal vir 30 dae in totale isolatie, in donkerte, in een vertrek bly, net met die yskas, met my kos in een bed, in een badkamer. En opgewonde gaan die ou, ek meen, Gary, ons sal het maak, 30 dae vir 100, wat was het gewees, $100,000. Ek sal vastbyt. Wie sien kans af voor? Edward skip. Die ou het tot op 20 dae gekom, toe kat hy. Toe begin hy hallucineer, toe begin sy wiele afkom. There are countless negative effects that social isolation and extreme isolation can have on our minds and bodies. Om nie eers van lockdown, isolasie, sosiale afstand, social distancing te praat, en die negatieve effect wat dit op ons samenleving het, vriende, op jou soos jy hier sit, op ons geloofsgemeenskap of op ons lidmate, ons beleef die goed, ons sien die goed, ons ervaar dit, Willem, vriende, die alleenheid wat die afgelope paar jaar, jaar of wat gebring het. Hulle praat van 'n loneliness epidemic in Londen, skryf navorsers daaroor, hulle het 'n ding gestig om te sê, ons moet hierdie loneliness epidemic moet ons teenkant, boon behalwe die COVID-pandemie. Ek dink hierdie ding loop amper hand aan hand. As ons gaan kyk na wat in ons kerke gebeur het, die emosie wat ons beleef het, die blote feit dat ons kerke se deure vir so lank toe was, die grendeltyd, die teoloog skryf daaroor. Hy sê om die gemeenskap, Johan van der Watt, die prof skryf, om die gemeenskap van die gelowiges weg te neem, is inderdaad om een van die pilare gene van die geloofsgemeenskap weg te neem, te laat omval. So een van ons pilare het in die COVID-tyd so bietjie begin omval, en dit is die pilaar van geloofsgemeenskap. WhatsApps, livestream, YouTube, daai goeters het ons allemaal ingespring, en ons het dit het soort van as 'n oorbruggingstydjie gebruik. Maandag praat ek met 'n persoon, 'n ouerige persoon, ek, hoe gaan dit? So lekker, ek was nou verlang weg gewees.
bietjie van 'n hoë risiko ook dalk persoon in terme van die COVID, maar wat sê, ek kan net nie meer wegbly nie. Ek moes kerk toe kom, ek het so behoefte daaraan, aan die geloofsgemeenskap, om net hier te wees. Dis die realiteit van ons mens wees. Die mens is nie gemaak om alleen te leef nie. Die mens is gemaak om in verhoudings, om in 'n gemeenskap van gelowiges of in 'n gemeenskap saam te leef. As ons vanuit 'n Bybelse perspektief hierna ook gaan kyk, dink die sosioloë en sielkundiges en daai mense sal baie te sê hê en gaan Google die goed of gaan lees die goed, as ek meen dit is 'n uitgemaakte saak die laaste ruk waarin ons jare wat ons bevind met COVID, om nou nie eers te praat van hierdie elektroniese selfone in draagbare elektroniese goeders ensovoorts, die invloed wat dit het. Vanoggend ook gaan draf, ek sommer net 'n kant aantekening, nou draf ek by hoeveel mense verby, almal besig, almal nie, groot klomp besig met hulle selfone. Verstaan, op die sypaadjie, besig om te loop. Môre, hulle sien my nie, verstaan, hier is hulle ouie laat. Verstaan, so, jy raak so eng en op jouself gefokus, dat jy nie meer bewus is en bewus raak van die mense rondom jou nie. Ek dink dis 'n probleem van ons tyd, wat die COVID net kom vererger het. En vanuit 'n Bybelse perspektief, as ons gaan kyk daarna, sien ons dit is wat God nie wil hê nie, van die begin van die skepping af, en dit was vir my weer so 'n wonderlike openbaring gewees, toe ek dit net soort van gesnap het, van die begin van die skepping af, kom God as het ware, en leer ons vir God ken, as 'n God wat binne in 'n gemeenskap, binne in die drie eenheid funksioneer. Nou teologies kan nou seker nou baie daaroor sê, en moet ou nou lig trap, maar daar is 'n saak uit te maak daarvoor, dat God is met God self, as het ware in 'n verhouding, as ons sien by die skepping, maar die gees van God het oor die waters gesweef, en God het geskep. Later in Genesis 1 vers 26 staan, daartoe het God gesê, kom ons skep, so dit wil vir ons iets kommunikeer van God, wat in 'n verhouding met homself staan. In Johannes 17, as die Here Jesus die gebed, die profeet, Jesus sy laaste gebed daar bid, dan staan daar so dat hulle net soos ons een kan wees, dan praat Jesus van homself en hy praat van God. Ons kan baie nou nog daaroor sê, maar dit is vir my die begin van die gemeenskap, dit lê op 'n vlak wat God met homself in verhouding en gemeenskap as het ware is. En dan, om die skeppings nog net verder te vat, verhaal, as God vir Adam en Eva geskep het, in Genesis 3 sien ons daar, dat hy teen laatmiddag, wat het hy gaan doen? Hy het gaan wandel in die tuin. Hoekom? Want hy soek interaksie, hy soek gemeenskap met die mens. God wat gemeenskap met ons wil hê. As hy vir Adam sien, en hoe Adam alleen daar in die tuin sê, dan sê hy, dit is nie goed dat die mens alleen is nie, ek sal vir hom iemand maak, en dan skep hy uit hom uit, skep hy uit Adam se ribbebeen uit, skep hy dan die vrou, en dan sê Adam, o, dis wonderlik, uit my is hy geskep, en daarom sal 'n man sy vader en moeder verlaat, en wat doen, en saam met sy vrou leef, en hulle sal een wees, van die skepping af, reg deur die Bybel, die kerk vaders wat die apostoliese geloofsbelydenis opstel, die artikel 10 wat sê ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk, wat staan daar, wat sê ons sondag vir sondag, ek glo in die gemeenskap van die heiliges, die gemeenskap, die saamwees van die geloofsgemeenskap. Wat doen die Here Jesus as hy aarde toe kom? Kom los hy 'n klomp boeke en sit sy disippels en mense in 'n klomp kursusse, 10 maniere om te disippel, en 20 maniere om kerk te wees, en 101 ways to was, this and that. Nee, hy kom leef, en hy skep 'n gemeenskap. 12 disippels, en hy skep dit weer. Die gemeenskap is God se plan vir die wêreld. Gemeenskap is God se plan vir die wêreld, en dit word voortgesit, dit kry gestalte in die gemeenskap van die gelowiges. As ons dit vir mekaar sê, dat gemeenskap
en die gemeenskap van die gelowiges is so belangrik. Dan wil ik hê met ons vanaand so bietjie daaroor dan nou nadink en sê, maar hoe moet dit lyk? Hoe moet hierdie gemeenskap dan nou wees? Het jy al iets daarvan dalk vanaand hier beleef en ervaar? Is dit bloot net om dan nou vanaand so saam te wees en om dan mekaar so warm groetjie te gee en 'n bietjie saam te sing en dan saam te bid? Of wat is die gemeenskap van die gelowiges? Ek hoop, ek gaan vir ons 'n paar lyne kan trek, ek dink daar is nog baie wat ons daaroor kan sê, ek het eintlik op 'n call amper bokkoors gehad en gesê, hier is te veel, so kom ons kyk gou-gou waar ons gaan uitkom, want ek dink Barnabas gaan vir ons op 'n manier ook daarmee help. As ons vanaand nou so 'n bietjie verder met Barnabas gaan werk, ons onthou nou, kom ons kyk gou-gou waar is ons, ek gaan nou fancy wees met Willem se liggie hierso Anisha, daai kaart, ons het maandag aand het Annemarie ons gehelp en het ons daar in Antiochië het ons mos nou begin. Barnabas is gestuur Antiochië toe, want die kerk het as het ware daar omtrent ontwikkel ontstaan en daar is eintlik 'n lekker dilemma gewees. Nie Joodse Christene kom tot bekering, sy het nog mooi vertel van die mure wat afgebreek is, so hier word 'n geloofsgemeenskap geskep, hierdie geloofsgemeenskap word vir die eerste keer Christene genoem, wat op 'n manier 'n uitdaging is, en Barnabas gaan haal toe vir Saulus by Tarsus en bring hom Antiochië toe, en hulle tweekies het toe mos nou daar so 'n bietjie gewoel en gewerskaf in die gemeente vir julle ruk, en toe gisteraand het Willem vir ons toe nou so 'n bietjie verder gevat, en vir Paulus Barnabas op hulle eerste sendingreis van Antiochië af hier deur Cyprus daar op Pamphylië deur op die ou end, hy het nogal mooi gesê van die twee Antiochië, so help hy my ook so bietjie, het was vir my bietjie verwarrend geweest, toe sy af Iconium, Lystra toe, toe het hulle op die ou end van die dag daar in Derbe opgeëindig. Nou is die vraag, die gemeente in Antiochië daar het hulle mos nou uitgestuur. Somewhere along the line, iewerste moet die spulletjie seker daarom nou begin terugkom hierdie kant toe. Nou sou die logiese wees om te sê, okay, Barnabas, Paulus, kom ons glip aan nou sommer hier om, ek gaan sommer 'n bietjie by my pelle op Tarsus aan, ons kuier so 'n bietjie lekker daar, en dan glip ons gou Antiochië toe, dis die kortste pad om so gou as moontlik in Antiochië te kom. Ons het hom nou lank en hard gewerk, ons is deel vir 'n rus en 'n kuier, wat hulle toe op die ouend van die dag ook doen, toe hulle Antiochië kom, hulle het vir 'n hele tyd lang, het hulle daar gewees in gekuier. Maar is dit toe wat hulle doen? Glip hulle toe nou daar om daai stukkie kus, of kom ons lees, Handelinge 14 vers 21 tot 28 vriende. Paulus en Barnabas het die evangelie ook in Derbe verkondig en baie mense het daar gelowe geword. Dis nou wat Willem vir ons gisteraand meer gelos het. Daarna het hulle na Lystra, Iconium en Antiochië toe teruggegaan. Hulle die gelowiges geestelik versterk en hulle aangespoor om getrou te bly in die geloof. Ons sal eers deur baie verdrukking moet gaan voordat ons in die koninkryk van God kom, het hulle gesê. In elke gemeente het hulle ouderlinge gekies. Nadat die gemeente gebid en gevas het, het die apostels hulle opgedra aan die Here in wie hulle nou geglo het. Die apostels het verder deur Pisidie na Pamphylië toe gegaan. Daar het hulle in Perge die woord verkondig en daarna na Attalië toe vertrek. Daarvandaan is hulle met 'n skip terug na Antiochië toe. Dis mos nou waar hulle begin het, waar hulle aan die genade van God opgedra was vir die werk wat hulle nou voltooi het. By hulle aankoms het hulle die gemeente by mekaar geroep en vir hulle vertel wat God alles deur hulle gedoen het en dat hy vir die heidene die deur van die geloof oopgemaak het. Die apostels het 'n geruime tyd daar by die gelowiges deurgebring. Moeg net tot sover. Moeg na die sendingreis en alles wat hulle gedoen het, wil ek amper sê dit regverdig 'n geruime tyd se deurbring. Van Derbe af, sê ek, kon hulle mos nou hier so omgeglip het. Dit is mos nou logies, dit is mos nou 'n makliker route.
gegeven die tijd en dis dalk misschien interessanter ook geweest, een change of scenery. Maar niet Paulus en Barnabas nie. Nee, wat staan hier? Hulle het, daarna het hulle na Lystra, Iconium en Antiochië teruggegaan. Hierdie prentjie wys het vir ons mooi, jy kan nou sien, daai pyltjies wys ons nou, hulle is op hulle selfe route, Lystra, Iconium, Antiochië toe, hier weer deur Pamphylië, daar waar hulle was, Atalië, toe het hulle so 'n bietjie van koers af gaan Perga toe, daar staan het hulle ook die woord verkondig, en toe vat hulle die skippie, hier met die see langs Antiochië toe. Dalk 'n verklaring, hoekom hulle nie terug Cyprus toe is nie, is omdat Barnabas daarvan af gekom het, en Barnabas is op 'n later stadium weer baie soon toe, ensovoorts. Maar hoekom gaan hulle op hulle route weer terug? Nadat het eintlik baie makkelijk en eenvoudiger sou gewees het, om sommer daai kort paadjie Tarsus via Tarsus om Antiochië toe te gaan. Die een verklaring, wat ons daarvoor kan uitmaak en wat hier in die tekst vir ons baie, baie duidelik staan, is dat Paulus en Barnabas teruggaan as het ware vriende, om hulle rol of verantwoordelikheid as beskermers van hierdie gemeentes wat tot stand gekom het, om dit soort van as het ware op te neem. Om terug te gaan op hulle route en te gaan daar waar geloofsgemeenskappe gestig is en gevestig is in Derbe, in Lystra, Iconium, in Antiochië, Pamphylië, soos hulle nou afgekom het, so kan jy jouself indink hoe hulle mense weer nagegaan het. Hoekom? Want hulle was besorg, hulle was bekommerd, hulle was bang dat die besigheid daar uit mekaar uit sou geval het. Want wat het hulle gedoen? Met die eerste gaan het hulle gegaan, die gelowiges het tot bekering gekom, en daar het as het ware een geloofsgemeenskap tot stand gebring. Dit wat hulle in Handelinge, wat ons in die begin van gelees het, die as het ware, wil ek amper sê, die eerste pilaar, een van die eerste pilare waarop die vroeë kerk gebou is, Handelinge 2 vers 42, hulle het hulle heelhartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Die ou vertaling praat van gemeenskap en hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap. Sien vriende, dit was die verwysingsraamwerk, dit was die pilare as het ware waarop die vroeë kerk gebou is, die leer van die apostels, die gemeenskap, die breking van die brood, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Die woord gemeenskap wat hier gebruik word is die woord koinonia. Ons ken dit baie goed, ons het al baie daarvan gehoor, wat eintlik beteken fellowship of dan gemeenskap, wat beteken to participate, to share, om deel te wees, om 'n geestelik deel te vorm van 'n groep mense. Nou as ons na gemeenskap gaan kyk, is dit vir my nogal 'n belangrike punt wat ons hier moet snap. As ons vir mekaar wil help oor gemeenskap. Dat gemeenskap op die ou end van die dag gaan nie net oor die horisontale gemeenskap nie. Want die horisontale gemeenskap, dink ek, kan soms gevaarlik raak. Ek dink die horisontale gemeenskap kan soms 'n 95, 9, 2006 en 2019 World Cup gemeenskap raak. Maar hierdie gemeenskap moet soort van gegrondves word in hun vertikale gemeenskap. Johannes 1 vers 3 sê vir ons iets daarvan. Hom wat ons gesien en gehoor het, verkondig ons aan julle, sodat julle aan ons gemeenskap deel kan hê. So Johannes Steen hier praat hier 'n saak, hy sê ons as gelowiges is deel van 'n gemeenskap en die gemeenskap waaraan ons deel het, hierdie gemeenskap waaraan ons deel het, wat is dit? Deel ons met die Vader en met sy Seun en Jesus Christus. So en die gemeenskap waaraan ons deel het, is die met die Vader en met die Seun en met Jesus Christus. Jy hoor dus hier,
dat as ons oor gemeenskap praat, gaan dit nie net oor die gemeenskap van gelowiges op een horizontale vlak nie. Dit het te maken en dit begin soort van by hierdie verticale vlak. En dis wat die ouens daar in die begin gesê, die geleerdes, toe ook gepraat het oor wat is gemeenskap. Gemeenskap gaan oor een gedeelde taal, dit gaan oor een gemeenskapelike focus en oor saamwees. En dit begin dus by hierdie gedeelde taal, hierdie gemeenskapelike focus, wat dan op die ouend van die dag geanker word in ons verhouding met die Here Jesus Christus. En dis wat hier gebeur, mense kom tot geloof. Handelinge 14 vers 21, Paulus en Barnabas het die evangelie ook in Derbe verkondig, en baie mense het daar gelowig geword. Die ou nuwe vertaling vertaal eintlik iets weg daar, hulle praat van gelowe, mense wat net gelowig geword het, maar die oorspronkelike Griekse tekst is eintlik matheteo, wat eintlik wil sê, maar hulle het disippels geword. Daar is een ding uit te maak daarvoor om net tot bekering te kom of om een disipel van die Here Jesus te word. Onthou wat die Here Jesus in Matteus 28 gesê het, hy sê, gaan dan heen en maak die mense my disipels. Dis wat hier gebeur, hier is een stuk disipelmaking wat plaasgevind het, en daarom is daar een gemeenskap geskep in die proces, en Paulus en Barnabas is op pad terug daarheen, om dit soort van te gaan nasorg en te gaan, as het ware, te gaan beskerm. Daarom, as hulle daar opdag, wat doen hulle? Drie goeters. Die eerste ding is, hulle waarsku as het ware die gemeenskap of die gemeenskap van die gelowiges, en hulle sê vir hulle, ons sal eers deur baie verdrukking moet gaan, voordat ons in die koninkryk van God gaan kom. Hierdie kerk wat hier gestig is, hierdie Christenwees, hierdie geloofsgemeenskap, daar gaan uitdagings kom, Soenaitjie, dit gaan nie so makkelijk wees, daar gaan challenges wees, so hy waarsku hulle op 'n manier daarteen. Trouwens, uit die aard van hulle ervaring, gisteraand is hulle Paulus op 'n kol met klippe gegooi, oralste waar Paulus Barnabas kom, beleef hulle dit, so hulle waarsku die kerk, dit was een van die groot uitdagings, wat die kerk in daai tyd beleef het, en dan, as hulle vir hulle waarsku, dan sê hulle as het ware vir hulle, maar weet julle wat is die belangrikste aspek of faktor, binnen hierdie verdrukking, wat is belangrik om te doen? Hulle die gelowiges geestelik versterk en hulle aangespoor om getrou te bly in die geloof. Geestelik versterk en aangespoor om getrou te bly in die geloof. So hulle neem hulle as het ware terug waantoe na hierdie vier pilare van die evangelie of van die vroeë kerk, moet ek eerder as het ware sê. Nou wat vir my mooi is hier, as ons gaan kyk na die woord matheteo, die feit dat hulle disippels geword het, van die Here Jesus, in soos wat het in die tekstgedeelte staan, en dit wys dan heen, na Matteus 28, waar die Here Jesus vir sy disippels sê het, maar maak die mense my disippels, en dan wat sê hy vir hulle daar, Willem, doop hulle, in die naam, so dis die proces, ons sien het in Handelinge 16, het dit gebeur, met die tronkbewaarder van Filippi, hulle kom tot bekering en sy familie word gedoop, wat gebeur as jy gedoop word? Jy word ingelyf in die geloofsgemeenskap, so dit is wat daar gevestig is, en daarom sê Paulus en Barnabas, ons moet teruggaan, ons moet hierdie geloofsgemeenskap gaan waarsku, ons moet dit af gaan beskerm, en vir hulle gaan sê, daar gaan verdrukking wees, maar julle moet hierdie geloofsgemeenskap, moet julle koester, en moet julle versterk, en moet julle bou op hierdie pilare, wat ons daar gestig het, en dan gee hulle vir hulle iets prakties, hulle sê, kom ons kies ouderlinge, tussen ons, julle ons, kom ons nomineer mense, kom ons kies ouderlinge, wat dan op die ouend van die dag, as ons verder gaan, Lystra, Iconium toe ensovoorts, wat dan kan achterbly en as het ware deelvorm van die struktuur, sodat hierdie gemeenskap weer in stand gehou kan word. Want die gemeenskap is op die ouend van die dag vorm eintlik maar die wese van ons kerk, vriende. En dit is wat my op hierdie stadium as het ware so bekommer.
Ik denk daar is een paar gevaren ook in termen van gemeenschap. Ik denk gemeenschap kan oppervlakkig raken en ik wil het niet vinnig aanraak. Ik denk als we voor elkaar zeggen van gemeenschap kan oppervlakkig raken, gaan het daarover dat ons kan soms denken, maar gemeenschap is soms niet ons saamwees. Ik krijg het eenmaal die gevoel, ons denk is het is lekker als we niet lekker samen koffie drinken en kuier, zo'n beetje lekker preekie hoor en zo'n beetje samen zingen. Als we gaan kijken naar die woord koinonia, en dit wat in die Nieuwe Testament in die oorspronkelijke Griek staan, zien ons dat die woord koinonia wordt 19 keer gebruikt. Maar dit wordt die hele tijd in die context gebruikt samen met woorden wat eigenlijk betekent to contribute, to share, to participate. So wat wil ik zeggen? Gemeenschap is niet net om te wees nie. Het is niet net om te zeggen ons is een lekker gemeenschap. Nee, gemeenschap moet gedoen worden. Gemeenschap is iets wat gedoen, wat gebeur moet worden. A close study of the usage of this word show that action is always included in this meaning. Daar is altijd de actie. Gemeenschap is ook dan niet net om enige iets te wil doen nie. Net te veel doen nie, kom ons doen sommer net lekker koffie en ons doen een paar lekker goed, nee, maar dit gaan daar oor om die wil van God te doen. Iemand skryf hier oor, hy sê, for this reason we must quit thinking of Christian fellowship as primarily doing things such as having potluck, dinners, lekker sop en broodjies en koffie, or watching a baseball game together, or playing basketball, bietjie volleyball met die kinders enzovoorts. These have their places, daar is een plek uit te maak daarvoor, but they are only fellowship to the extent that rest, exercise and eating are doing the work of the Lord. Daar goed is belangrijk ook, dit is deel van Godse wil, maar sê, fellowship involves actively doing God's will. Vrienden, en dit is die gevaar, dat gemeenskap, denk ek, baie makkelijk oppervlakkig net kan raak. So boelangs lekker saamwees. En als dit gebeur, dan raakt dit soos wat met de World Cup raak. Ons behoort aan en lekker boys en we love you, Sian. Maar oor 2-3 maanden, dan is het ook maar weer daarmee in. En dan is het ook maar weer voorbij. Daarom is my vraag, misschien moet ik nog één punt sê, ek gaan nou so half minuut langer wees. Ek kom op kweekskool, Rocco. Na ek nou tot bekering gekom het, een paar jaar, en nou is jy mos nou daar, en die, het het al ons genoem in die Angel Factory, en jy moet nou daar, ek kom van een ander plek af, so ek ken hierdie rakkers, en hier is nou een vroom plek, ek onthou nog die heilige trappe, marmer trappe van die kweekskool. Nou moet ek dan my geestelik bykie uitsoort, ek moet nou by hierdie manne kan inpas, en ek kry vir Brother Lawrence, practicing the presence of God, ek reken, dit gaan nou my ding wees, en ek verdiep, en ek werk my so half in die ding uit, dat ek so half, en dis die ander gevaar van gemeenskap, dat ek so in hierdie verticale lijn, soort van myself opwerk, dat ek nou amper holier than thou raak, dat ek vergeet van die gemeenskap van die gelowiges, van die horizontale vlak. So wat sê ek? Ek sit een klomp scenario's en goed op die tafel oor gemeenskap, oor die belangrikheid daarvan, maar ook die gevaar daarvan. En weet jy wat het my gehelp hier die week? In Efesiërs 2 vers 19 skryf Paulus vir die gemeente van Efese, hy skryf vir die nie-Joodse christene en hy probeer vir hulle iets laat verstaan dat hulle deel is en deel vorm. Die gelowige Joodse gelowige christene het dit ook seker gehoor, want hy wil inklusief werk en hy sê, onthou julle is nou nie meer bywoners nie, maar julle is medeburgers, deel van die gemeenskap van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Julle is een gebou, nou sê hy, maar julle is allemaal een gebou, ons hoort die binne wat opgerig is op die fundament van die apostels en die profete, een gebouw waarvan Christus self die hoeksteen is, in hom sluit die hele gebouw samen en verhuisde tot die heilige tempel. Luister nou, hoe skep hy een beeld hier van die gemeenskap van die gelowiges, een tempel vir die Here, en dan in wie julle ook saam opgebouw word, so die geloofsgemeenskap is deel daarvan, en dan sê hy, saam opgebouw word as een geestelike huis waarin God woon. Beautiful, beautiful.
dit was voor mij, ik het vanmorgen, ach, vanavond net die anders kom staan, toe ek hier voor julle staan, en in mijn gebed kon sê, dat lied, jy doe prachtig, God is hier teenwoordig, God woon, God wordt zichtbaar, en dis wat het eindelijk beteken, as ou die ding nou bietjie wel verder gaan uitpad, pak dat die kerk als lichaam van Christus, is eindelijk een besondere sin, nou die beeld van God. So die wereld daar buiten, kyk na ons, nie net as individue nie, maar na ons as gemeente, na ons as gemeenskap, en hoe dit lyk, en hoe dit werk. En daarom is ek op een manier vandag so bietjie bezorgd daaroor. En die uitdagings, want as Paulus en Barnabas vir die gemeente daar sê, ons sal eers dier baie verdrukking moet gaan voordat ons in die koninkryk van God kom, is ons in een verdrukking nou. Ons leef in een tyd waarin die gemeenskap van die gelowiges, die kerk op een manier onder druk is. Ons gemeenskap van gelowiges, ek meen as ons terugkyk 2, 3, 4 jaar terug, se Pinksters het ons gesit gepak hierso. En ek wil nie een doemprofeet of negatief wees nie, maar ons is besorgd daaroor, oor hierdie pilaar, wat dalk besig is om skeef te lê. En daarom moet ons vir mekaar miskien vraag, en wil ek afsluit, Ido, as jy ons gaan begelei, en ek gaan het vinnig doen, vriende, ek wil vir jou, ek het so bietjie gaan nadink en lees en gewonder, maar wat maak die gemeenskap van die gelowiges? Ek dink as baie meer oor te sê, en as dalk ook baie minder oor te sê. Maar ek het sommer net so bietjie gaan kyk na die mekaar tekste, en vir myself afgevra, maar as ons wil dieper ingaan na die geloofsgemeenskap, dan moet ons vir mekaar sê, maar hoe moet ons met mekaar omgaan en met mekaar werk? En ek gaan hierdie goeders net noem, en ek gaan dit al lys, en moet nie nou al skryf nie. Dan gaan ek vanavond ook nie bid nie, ek gaan kans gee vir stil gebed, dat jy met die goeders daar kan besig wees, en dalk is daar 2 of 3 wat met jou praat, oor jou rol, en jou wees, binnen die geloofsgemeenskap, dit wat die Gees van God besig is om hier te vestig, en dit wat ons moet vestig hier, wat is dit wat vir jou aanspreek? Die mekaar tekste, aanvaar mekaar, sê Romeine 15 vers 7, aanvaar mekaar dan soos Christus julle ook aanvaar het. Dis die eerste ding, en dan sê hy tot eer van God. Hoe lyk ons geloofsgemeenskap? Aanvaar ons mekaar hier, all shapes and sizes in verskillende flavors, want dit moet gaan tot die eer van God. Efesiërs 2 vers 4 vers 2 wat sê, verdra mekaar. Het is een ding om allemaal mekaar te aanvaar hier binnen, nou is ons by mekaar, maar nou moet ons mekaar nog verdra. Wees altyd geduldig en verdra mekaar hoe in liefde, ons stem nie altyd saam nie, ons verskil, daar is baie verskille onder ons hier, maar is ons bereid om mekaar te verdra. Vergewe ons mekaar, Kolossense 3 vers 13, soos die Here julle vergewe het, moet julle mekaar ook vergewe. Wat 'n bevrydende oomblik, en ek weet, ons sukkel daarmee, vriende, familie ensovoorts, wat sukkel daarmee? Leef in vrede met mekaar saam, as ons mekaar kan vergewe, 1 Tessalonisense 5:13, leef in vrede met mekaar, as gemeente, as bure, as vriende, as collega's. Praat mekaar moed in, 1 Tessalonisense 5:11, dis wie Barnabas was, ons het genoeg gehoor daaroor. Dien mekaar, help mekaar, sluit mooi aan by wat Willem gisteraand gesê het, Galasiërs 5 vers 13, dien mekaar met liefde, een Engelse vertaling sê, and all of you must put on the apron of humility to serve one another. Humility, nederigheid, is ons nederig genoeg om mekaar te dien, om mekaar se voete te was, ons sukkel, sorry om het te sê, maar ons sukkel partymal mense, om mense te kry, om diensbaar te wees, binnen in die gemeenskap van die gelowiges, om dood jy gewoon praktiese goed te doen, bid vir mekaar, wat een wonderlijke voorreg, Kobus, Marinda, ons Zoom gebedsgeleenthede, die gemeenskap wat ons daar beleef en ervaar, sommer net so'n kant aantekening, maar vriende hier, in ons geloofsgemeenskap, bid ons vir mekaar, leer en onderrig mekaar, ons is altyd so slim om vir mekaar allerhande ander raad hier en daar te gee,
maar leer en onderrig ons mekaar aangaande die Here Jesus Christus. Sing onder mekaar Efesiërs 5 vers 19, psalms, lofgesange, geestelike liedere. Wees gasvry teenoor mekaar, het Willem maandag aand met ons gepraat. Groet mekaar Romeine 16 vers 16, met een soen van christelike broederskap. Wat doen het aan jou? Doen ons dit, groet ons mekaar, hoe groet ons mekaar? 1 Petrus vat het saam, bo alles moet julle mekaar lief hê. Daar is een klomp moenies ook, ek gaan nie eers daarop ingaan nie. Ek wil afsluit met Hebreërs 10 vers 24 tot 25, met een moenie. Moenie wegbly. En ek weet gegewe COVID is een uitdaging. Maar ek weet, ons gaan partymal makkelijk na ander plekke toe. Sorry, ek sê dit nou maar. Ek self. Het is makkelijk om by ander plekke ook my masker op te sit. Moenie wegbly van die gemeenskap, van die samenkoms van die gemeente af nie. Hebreërs skrywer sê dit. Dan sê hy nog een mekaar ding. Dan sê hy spoor mekaar aan om die samenkomste van die gemeente by te woon. Het is hier waar die goed gebeur. Ek verabsoluteer dit nou hier, maar daar in jou huis, waar jy as een geloofsgemeenskap, as prelle by mekaar is, as vriende by mekaar is, waar ons een gemeenskap met God is, gemeenskapelike doel, gemeenskapelike taal, waarin ons saam is, en hierdie mekaar goed, op een horizontale vlak, leef. Wees met daai goed besig. Ek gaan nie bid nie, ons gaan afsluit hierna. As ek jou kan vra, dalk is daar 1 of 2 of 3. Ek weet nie, skryf dit op jou boekmerk neer. Spandeer tyd met die Here daaroor. Dalk môre, die week wat kom. Here, dis wat ek weet U vir my sê, ek binne die gemeenskap van gelowiges moet doen. Spreek ons aan, maak ons benauwd, maak ons ook op een manier wat ek angstig en skuldig voel. Het is deel daarvan, Here, want die kerk is vir jy ongelooflik belangrik, die gemeenskap van die gelowiges, waarvan ons deel is. Maar dankie, Here, dat ons weet dat jy ons salf deur die gees tot diens en heiligheid, dat jy sal kom en deur die gees ons sal optel, en dat jy deur die gees, Here, hierdie pilare reg ophou en ons kerk in die tyd van COVID in stand sal hou. Dankie ook daarvoor. Amen. Vriende, ons sluit af met lied 440 vers 1 en vers 4. Die Here salf ons met sy gees tot diens en heiligheid, tot koning, priester en profeet, tot ware Christen wees. Nou, daar is koffie na die tyd, maak by Marita draai as jy nog 'n sop wil bring of 'n sop wil bestel. Dankie vir jy saamwees, jammer oor die 2 minute oor.
God die enig, Vader, Seun en Heilige Gees, sal jou iets leer van Christen wees. Hy sal jou leer bid, getuig en dien. Hy sal jou leer om in die gemeenskap van die gelowiges 'n ware kind van hom te wees. So sal hy jou seën. So sal hy die gemeenskap van die gelowiges van La Rochelle en van die wye kerk van God bly seën. Amen.